Hier so sit? Nee, ek hang maar net. Ek scroll deur Facebook, man, sien jy. Nou, hoekom lyk jy so serieus? Wat gaan aan? Oef. Jy vra nog. Hy bly die baas van my is vandag so suur soos 'n ou blerrie knorpot. 'n Ander ou het ons nog bedank weens weet nie waaroor nie. Maar sy pos staan nou oop by die werk en nou word die hele werk op ons gegooi, ons onskuldige mense. En nou moet ons nou basies ook nog oor tyd werk nadat ons ons salaris ook nog gesny gaan word. Ek moet sommer naar. Ja, jong, at least jy het 'n span met bro. Jy bring daar maar plate in jou hart en sien jy. So, ja, ek weet eintlik hoekom gaan jy so aan nie, my bro. Ons anders is nog by uitkyk vir die goeders, my bro. Jy moet dankbaar is vir wat jy het. Nee, ek verstaan wat sê jy, heeltemal. Maar die ander ding is, die werk is ook nou en dan ook 'n pyn in die port New York. Maar in elk geval so gepraat van werk. Hoe ver loop jou dinge nou met werk soek? Ja, iets hier raak geloof en ek weet in deesdae is dit baie moeilik. Nee, groot man, dinge balance man, sien jy by my kant. Paar CV's hier en daar ingegooi. Wag maar nou net vir die calls, sien jy. Maar ja, dinge balance. Maar aangesien jy mos nou besig is met die CV se goede, gee vir my jou CV, dan gaan gee ek hom by meneer in en dan gaan hom soek kyk. Aangesien die man mos toe gelos het, kan jy sommer net in sy pos mos gaan werk. Easy as by. Saam met jy en Sean. Ja, Klink my daar is nie veel vrede tussen jy en Sean nie. Dis nog 'n ou storie. Nou, eintlik om te sê, jy moet nou stout my bro. Jy weer nou voel ek word dan man. Wat gaan maak dat ek wil nog saam met hy man moet werk? Nee man, my bro, los die goeters af van jou. Jy moet nou life stout. As dit. Roan, kyk. Ek weet jy is nog die harnas in vir Sean en vir alles wat jy gedoen het, maar dink 'n bietjie daaroor. Ek meen nou maar nou net, wat se skade sal dit doen om met die man te werk? Ja, julle het nou wel nou nie 'n goeie vriendskap of 'n goeie band gebou oor die afgelope paar weke nie, maar dink jy nie dit is 'n rede om weer by mekaar uit te tegnies gesê, dit is weer om vir julle twee by mekaar te bring, om vrede te maak oor alles. Wil jy dit eens 'n bietjie oorweeg nie? En glo my, daar gaan vrede weer kom tussen julle twee. As net nou wat jy so voel. As net nou. Binnekort is daar weer 'n ander vroutjie en as jy alweer vergeet van die ene wat Sean by jou afgevree het. Dink net daaroor. Wat se skade kan dit nou doen? Eintlik om te sê, daai man, hy was my bra. Maar nie eintlik net my bra, daai man was my bro, but still. Daai man het geweet wat hy doen. Daai man het geweet ek was lief vir daai man, but still het dit gedoen. So moenie vir my nou kom vertel van braskap nie. Ja, is waar wat jy sê, julle was broers. Maar dink net gou vir jouself, is dit wat broers doen? So jy is nou van plan om vir die res van jou lewe nie met Sean te wil praat nie. Julle is dan broers. So julle se broerskap het vir julle ook niks gebeteken nie. Is dit wat jy vir my wil sê? As jy sê, soos wat jy sê, julle was broers, dan is dit nou die regte tyd om die regte ding te doen om vir Sean te vergewe. Onthou, ons lewe nie vir lank nie. Ons val en ons staan op. Sean het jou te na gekom, hy verstaan ek heeltemal. Maar gee hom die kans, mense verdien tweede kanse. Oké? So ek hoop tog net jy kan dit in jou hart inkry om vir Sean te vergewe. Ek, daai man vergewe. Yes. Ja. Wie is binnekant die huis? Wait hier. Marag, guys. Is die man nou nog kwaad, joh? Ja, soos jy kan sien, is dit nou vroeg wat jy wil ophou nie. Ai, maar ek meen, ek het dit bedoel nie. Ja, ek seker jy het dit. Ek het dit nie bedoel nie. Ek het dit nie bedoel nie. Sien jy wat ek praat van? As hy aan die een kant, as die vroumense aan die een kant, dan is dit nog die baas die van ons wat so aangaan soos ek weet nie wat nie. Ja, en toe kies jy die vroumense bo iemand wat jy jarelang broers aan mis is. Dit is nie dat ek die vroumens kies nie. Ek meen aan, ek en die man is kom aan jare aan. Ek meen, hy het my geleer dat wanneer jy met die chase, sy gaan nie kom verlief raak nie. Hy het my dan nog dit gewys en ons was in soos player 1 en player 2 wat die twee players geis het. Maar nou, hoe raak hy nou net so verlief? Ek meen, hy wys my dan die game van jy kan nie wel verlief raak nie. Nee, hy kan nie wel so maak nie. Ja, en toe gaan jy vir die eerste tert wat jy kry. Ja, 'n tipe tert. Maar ek meen, dis dan nog nie wat ek geverwag het nie. En ek is my broer. Is my broer. Ek het vergifnis gevra. Hy het my even geblok. Kan jy dit glo? Hy het my even geblok. Ek weet ek was fout, maar hoeveel keer moet ek nog vir vergifnis vra en so aan en nee man, dit sit net nie reg met my nie. Wel, wat het jy geverwag? Natuurlik sal die man jou blok. Jy het dan met jou groot kloue in sy slaai gaan gekrap. Kyk, ek is nou nie 'n expert as dit nou kom by die goedjies waarmee julle nou al te doen gesê. Maar wat ek jou kan sê is, dit sal nie maklik kom nie. Dit sal nie sommer net so pla gebeur nie. Ja, my vriend, ek hoor vir jou. Ek hoor vir jou. Ek sal my bes te probeer om dinge reg te maak tussen ons twee. Al het ons dieselfde dinge gedoen aan ander mense, maar ek verstaan is nogal verkeerd waar ek getrap het. Ek verstaan. Ek meen, hy is my broer, ons kom lank aan, maar hy moet my asseblief vergewe, want dit kan ek nie weer actually hou nie. Ek meen, die draag by die werk is baie swaar en ons het nog die dinge nog hier op van die huis en ek hou regtig nie van dit nie, maar ek sal hom kans gee. Ja man, aan ander manne se bakke nie, jou broer se bakke nie. Jy was so blerrie beskeie, jy hardloop weg met die hele bak slaai in die hoofgereg. So beskeie is jy nou ordentlik as jy my vra. Maar in elk geval kom ek vir jou ietsie gaan skink. Wat vir die hitte. Kom seker van 'n lang paadjie nou af. Ja. Ons gaan het ons gaan. Ja. Kort broer van my. Gaan jy jou lang telegram paal. Hey, ja nee. Sean, ek moet ook maar net die man vergewe, jongen. Ja. As ek het hom klaar vergewe. Die man het vir my vergewe. Ek meen ons nou 2 weke dat dinge so moet gaan, is glad nie gesond nie. As die man ook moet drink. Is Daar so. Skink vir my. Ja. Ja, nee. Oh, ek het gedink as jou water, maar is nie lekker goed van jou wat jy altyd vir ons hou van skink. So daar by die werk, ja. So om aan sy stress bietjie weg wat. Ja. Maar dinge sal balance tussen ek en die man, joh. Jy moet ook maar net nou en dan praat met hom. En hom meer aanmoedig. Jy sien soos jy dinge aan my aanbring, dat ek verkeerd is. Maar het jy ook net dinge aan hom, dat hy moet my vergewe. En ek meen, ek kan nie meer nie. 2 weke. Nee, dis nie reg nie. Vriendskap, broerskap, dit werk nie so nie. Ag man, moenie worry nie. Ek sal mettertyd met hom praat en sien hoe ver ek kan gaan. Jy hoef nie daar te worry nie. Ja, ja, normaal, ja. Wat soek jy man hier? Die man nie loop nie. Ja, my ma se kind. Roan, los die van jou bro. My bro, sy nog nie fucking met deze tem in ons huis te kom sit vir my die goed te sit te vertel. Nou, sy weet wat te doen nie. Nee man, my bro. Jy moet weet wat hy van broerskap. Eerlik. Roan, my ma se kind. Dit is nie actually wat ek bedoel het nie. Ons is vriende, ons is braas, ons kom lank aan. Ek meen, ons is saam in die game en ek is jammer wat ek gedoen het aan jou. Ek weet dat ek jou slaai gekrap het en ek weet bra, maar ek is jammer, jy moet my vergewe soos 'n bra. Ek meen, almal gaan deur fase, ons doen dinge wat ons nie proud is van dit nie. En dan ons beweeg oor dit. Ons maak vrede, ons is gazi, ons bloed, verstaan jy? Bro, jy kom praat van bloed. My bro, ek haat jou. Ek haat jou met alles wat ek binne in my het, ken jy dit? Ek haat jou as 'n bro. Ek haat jou as 'n bra. Ek wil jou skets weer sien nie, my bro. Julle twee sal nou net die ding uitbrand, die ding uitsort. Want die ding wat julle twee het, ek nie weer voor kry. Want jy is my broer en jy is my vriend. Julle sit vir my in die middel in. So ek sê nou vir julle, julle sit dus vir my in die middel in, hè. Ek wil nie hier wees nie. Ek wil met julle twee so goed opgeskep sit. Nou sê ek vir julle twee, julle gaan nie hier bly, julle gaan die ding uitsort. Soos broers en soos braas. Verstaan ons mekaar? Goed so. Ek gaan uit. Maar as ek hier aankom en ek hom kry asseblief man. Ek gaan julle twee gaan neem. Bro, as dit is dat ons moet hande slaan of as jy wil hande slaan, net om kan wie ons vrede kan terugbring en dit behou, dan doen ons dit. As ek kan kyk, dan maar is beter as jy once maar man sien jy. Het is maar nog once konflik tussen ons twee, ek wil sê van die laat hy vir ek werk. So ek dink is maar beter jy goeie laat maar sien jy. Weet jy wat? Kom by jou coach. Sien. Ek fok nêrens. Ons sort hierdie storie net nie uit. Hoe sê jy? Wat maak ons? So, eintlik my broer, jy gaan nie loop jy of wat? Ja my broer, ek gaan nie maatjie. Ek wil hierdie ding uitsort. My broer, jy is my bra, jy is my broer. Ek het nie gevang dat jy so feelings catch vir die media nie. Ek meen ons is spelers, ons speel al twee mediese. So ek het nie verwag jy so feelings catch by die media nie, bra. Is maar al. Nou, en ook om te sê my broer, dink jy verdien my vergifnis. Na al daai, jy moet mooi dink oor hy saak, bro. Eerlik. Daar sou jy nogals reg. Ek weet ek verdien jou vergifnis nie. Maar eintlik, ek was lief vir daai kind, my bro. Het jy dit geweet? My bro. Ek weet dit is nie maklik nie. Maar ek meen, moenie net kyk na ek en jy se konflik nie. Kyk op. Oké, jy was lief vir die kind, maar was die kind lief vir jou? Ek meen, as sy actually so lief is het vir jou, sou sy my mis weggesê het. As 'n medie, as 'n loyal medie. Kyk, ek hoor wat jy sê nou. En sy moes loyal gewees het. En ek weet ook nie waar sy lief vir my of wat. Van, as sy lief gewees het vir my, sou sy nie dit gedoen het nie. Verstaan? En ek gaan kyk en ek werk aan my kant om my bond weer sterk te maak. En ek gaan my beste doen om ek kyk aan jou vergewe. Maar ek maak nie 'n belofte nie. Ek sê jou maar net. Maar vir nou is ons is na. Hoe sê jy? Dis al wat ek gesoek het, my vrou. Dis al wat ek gesoek het. Vriendskap terug. So, my broer. So, is die vrede nou geherstel of wat? Is nog nie geherstel, jy sien jy. Maar ons gaan bou aan het. Ons gaan net kyk hoe ver vat ons het. Maar ja. Ja nee, is maar al. Ek is baie dankbaar. Vir jou ook. Ja nee. As julle twee so praat, dan is ek daarom bly ons is halfpad iewers in die pad. Solank het net nie weer 'n onaardige storie word nie. En jy, hou jou hande tuis. Gehoor? Is so. Goed so. Wat sê julle? Kom 'n stukkie julle vir die lekker milkshake hier af in die straat. Wat sê julle? Ja, kom ons doen het.